Broeders en sisters, excuse dat ik nou die voorspel so onderbreek. Een silver golf, of silver Volkswagen, SPN. Jou handrem was niet vast, niet te loop by in die pad in. Dankie, Marie, hoor. Goed. Dankie, Pieter. Thank you.
Goeiemôre broeders en susters, baie welkom vir almal van hier vanoggend. Ons gaan vanoggend 'n lied net voor die diens sing. Jy kan net so bly sit terwyl ons hierdie lied sing. Gesang 228. Halleluja. Is 'n lied wat hier uit Afrika uitkom, 'n pragtige halleluja en ons gaan hom so in die middel van die diens en aan die einde van die diens gaan ons hom weer sing. Pieter speel hom vir ons eenmal deur en dan sing ons terwyl ons net so bly sit. Gesang 228 se 1 vers. En vir ons is dit dalk 'n melodie wat nie heeltemal so bekend is nie, maar op 'n stadium in 'n meningspeiling in Engeland is hierdie lied se melodie as die tweede gewildste kerklied in Engeland aangewys. Kom ons sing staande die eerste vers, dan bly u staan vir die Votemin seëngroet. Ons sing daarna twee lofsange sonder aankondiging, dan bly u staan vir die gebed en die lied aan die einde van die gebed. En daarna kan jy weer die sitplekke inneem. Loof die Here. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Gemeente, genade en vrede kom vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
Ja, groot en almachtige God, ons wil ons stem voeg bij die ganse aarde, bij alle volken, bij alle mensen wat tot eer van U naam sing, wat U lof in hierdie wereld verkondig. Ons het in ons leven so baie om voor dankbaar te wees. Ons sien U hand op soveel manieren in ons leven raak. En ons is diep onder die indruk, o Heere, dat ons niet zonder U kan nie. Maar dank U dat ons niet zonder U hoef dier ons leven te gaan nie. Dat ons ook hier die jaar kan aanpak met die wete, U is daar, U is bij ons. En omdat U daar is, kan ons een oormag storm loop. O Heere, ons besef in hierdie tyd ook hoe nodig ons het. Hoe nodig ons U het. As ons rondom ons kyk, dan sien ons hoe die hitte van die son plante laat verwelk en hoe hulle blare slap hang in die lig. En dan besef ons dis soos ons as mense ook is, sonder U, sonder lewenskrag, sonder groeikrag, en sonder die besef dat U ons God is wat ons deur elke omstandigheid sal dra. Ons wil vra dat U ook vir ons in hierdie jaar sal seën en dat U vir ons krag sal gee wat die toekoms ook mag inhou. Broers en susters, as een mens luister na mense om jou, en jy hoor ook die dinge wat in jou eie hart leef,
dan is die van die mees algemene emoties wat mense tans ervaar, dinge soos onzekerheid en angstigheid, vrees en soms selfs iets soos loutere paniek. Maak een mens die koerante oop, dan is bijna allemaal opgewonden dat ons hopelijk binnenkort van een slechte leier ontsla kan raak. Maar wat onder die nieuwe leier gaan gebeuren is ook maar onzeker. Wat gaan met eiendomsreg gebeur? Watter effect gaan dit op die stabiliteit van ons land hê? Op voedselsekuriteit hê? Hoe gaan dit die ekonomie raak? Hoe gaan dit my raak? En dis al die vrae en onzekerhede wat meestal net so onder die oppervlak van ons bestaan lê. En dan met tye, dan kook dit oor in ons harte en in ons gesprekke op so 'n manier dat het ons hoop en ons uitsig en ons lewensvreugde opvreet. So, kom ek vra jou, dink 'n bietjie hoe al hierdie dinge op jou inwerk. Wat is jou as mens se eerste reaksie? Wat is jou versteekposisie? Nou, dis die Afrikaanse woord vir jou default position. As jy onsekerheid of 'n situasie van gevaar of bedreiging beleef, wat gebeur in jou? Bou daar angstigheid in jou op? Sit jy constant so met 'n maag wat saamgetrek is van die spanning? Top jy heeltyd oor wat gaan kom? Wat nou? Selfs, hoekom ek? En as dit iets van die emoties is, wat jy ervaar hier in jou, wat alles baie normaal en menslik is, hoe hanteer jy dan daardie onsekere situasie? Wat is dan wat in jou optrede na vore kom? Raak jy kort van draad met die mense om jou? Kry jy stilstype? Sien jy dan in ander mense se optredes en woorde eintlik so 'n konstante bedreiging omdat jy hulle bedoelings heeltyd verkeerd verstaan? Beleef ander jou heeltyd as aggressief omdat jy soveel spanning in jou beleef dat jy eintlik heeltyd op die verdediging uit is? Verval jy later in soveel verwardheid dat jy nie weet wat jy moet doen, wat jy moet vat en wat jy moet los? Soveel so dat dit later vir jou voel asof jou lewe eintlik uit mekaar val. Niks wil werk nie. Niks is meer eenvoudig nie. Die lewe het eintlik sy sin en sy volheid verloor. En dit het alles begin met 'n onsekerheid of 'n bedreiging op die horison. En ons moet niemand veroordeel wat daardie emosie soms beleef of wat daardie hanteringsmeganismes vir hulle onsekerheid het nie. Ons moet ook nie die preek vanoggend beleef as kritiek en as veroordeling daarop nie. Maar ek wil graag hê dat ons vanoggend sal gaan kyk na iemand wat sy onsekerheid en die gevaar wat op sy horison verskyn heeltemal anders hanteer het. En dalk kan ek en jy iets leer in daardie persoon se manier van hanteer. Dalk kan ons daarin 'n antwoord kry vir wat ons moet doen in hierdie jaar wat voorlê. 'n Jaar met sy eie onsekerhede en gevare op die horison. 'n Antwoord wat ons kan help om 'n ander hanteringsmeganisme aan te leer as wat ons in 2017 gebruik het. En wat ons dan in 2018 op 'n ander plek kan uitbring. So ek wil jou vra om vanoggend jou hanteringsmeganismes in jou lewe, veral wanneer jy bedreiging beleef, om dit te vergelyk met 'n baie spesifieke Bybelfiguur en hoe hy sy bedreigings hanteer het. In die geskiedenis van die volk van God, na koning Salomo, het daar 'n skeiding gekom tussen die Noordryk en die Suidryk. Benjamin en Juda het saam die Suidryk gevorm. En dan in die jaar 872 voor Christus word 'n man met die naam Josafat koning in Jerusalem, koning van die Suidryk. En ek weet ons as gemeente het 'n jare wat gelede so 'n bietjie aan hierdie man aandag gegee.
Maar vir meeste mense is Josafat nie 'n baie bekende Bybelfiguur nie. Maar vooral in die boek Kronieke lees ons dat hy baie hoog aangeslaan word as koning. So lees ons in 2 Kronieke 17. Die Here was by Josafat, want hy het sy voorvader David se vroeëre lewe nagevolg. Hy het nie die Baals gedien nie, maar die God van sy vader. Hy het die gebooie van God gehoorsaam en nie gemaak soos Israel nie. Daarom het die Here Josafat se koningskap bevestig. Die hele Juda het vir Josafat geskenke gebring en hy het ryk geword en groot aansien geniet. Hy het sy eer daarin gestel om te leef soos die Here dit wil. Nou, dis die soort regeerde wat ek graag sal wil hê. Dis die maatstaf vir 'n goeie regeerder. Een wat God dien, wat die gebooie van God gehoorsaam en vir wie dit 'n saak van trots is om sy lewe te leef soos God dit wil. En verstaan my baie mooi, dit beteken nie dat Josafat geen foute gemaak het nie, maar dit gee wel vir ons 'n prentjie op sy hart en wat hy graag met sy lewe en deur sy leierskap wou bereik. Maar dan in 2 Kronieke 20 lees ons van die grootste bedreiging wat daar in die regeringstyd van Josafat was. Later het die Moabiete en die Ammoniete en saam met hulle 'n groep Menuhiete 'n veldtog teen Josafat begin. Josafat het berig gekry, 'n groot menigte van oorkant die dooie see van Edom af het teen u opgetrek. Hulle is al by Gaseson Tamar. Dit is in Gedi. Josafat was bang en hy het by die Here hulp gesoek. Hy het 'n vasdag vir die hele Juda uitgeroep en die Judeërs het bymekaar gekom om die hulp van die Here te vra. Al die stede van Juda het hulle om die Here se hulp te vra. 'N leermag van duisende soldate, verskillende volkere wat saamgespan het om Josafat en Juda te vernietig. Dis die bedreiging wat net agter die horison lê. En die berig sê dat hulle nie eers baie ver is nie. Die gevaar is op hande. En soos wat dit vir enige normale mens sou wees, lees ons ook hier dat Josafat bang was vir hierdie oormag wat op pad is om sy volk uit te wis. Maar omdat hy 'n gelowige is, besef hy dat hy in die eerste plek na God toe moet kom, dat hy eintlik geen ander plek het om heen te gaan as na God toe nie. En hy roep sy volk bymekaar by die tempel om saam God se hulp te vra. En die gebed wat dan volg, is volgens sommige teoloë een van die aangrypendste gebede in die hele Bybel. Daar in die tempel bid Josafat: Here God van ons voorvaders, U is God. U heers uit die hemel oor al die koninkryke van die nasies. Uit U hand kom die mag en die krag. Niemand kan teen U standhou nie. Jy sien, hy begin sy gebed deur God te loof vir wie hy is en wat hy gedoen het in die verlede en wat hy steeds doen. En dan so 'n bietjie verder in sy gebed plaas hy die situasie wat die volk nou in die gesig staar voor God. Hy sê: Nou het die mense van Ammon en Moab en die Seirberge gekom. U het Israel met sy trek uit Egipte nie toegelaat om in hulle gebied te kom nie. Die Israeliete het daardie mense vermy en hulle nie uitgeroei nie. Maar nou vergoed hulle ons deur te kom en ons uit u besitting te wil verdryf wat u aan ons gegee. Ons God sal u hulle nie straf nie, want ons het nie die krag om hierdie groot menigte wat teen ons optrek te weerstaan nie. Ons weet nie wat om te doen nie. Ons oë is op u gerig. Hierdie groot en suksesvolle koning
maak twee dramatische stellings. Ons het nie die kracht om ons teenstanders te weerstaan. En met andere woorden, ons kan nie self ons probleem hanteer nie. En hy sê, ons weet nie eers wat om te doen nie. Hy erken eintlik voor God, ek as mens, ek as koning, is magteloos, is radeloos. Al wat ek weet, is dat ek nie kan nie, en dat ek nie weet. Ek het nie die antwoord nie. Ja, ek het dit al van tevore gesê. Ons weet allemaal dat die boekie oor Jabes' gebed miljoene verkoop het. Want daardie gebed sê iets van wat ek kan. Hy bid mos, brei my grondgebied uit, maak my suksesvol. Maar die gebed van Josafat, geen boek daaroor, sal 'n topverkoper wees. Want hoe bemark jy die woorde? Ek is magteloos en ek weet nie wat om te doen nie. Dis nie lekker woorde nie. Dis nie woorde wat 'n mens laat goed voel oor jouself nie. Dis nie die soort woorde wat 'n mens eers op 'n te gereelde basis wil sê nie. Want daardeur erken ons, ek het toe nou nie self al die antwoorde nie. Maar die realiteit is, dat elke een van ons vroeër of later by die punt sal uitkom, dat ons moet erken, ek het hulp nodig, want ek weet nie meer nie. Ek kan nie meer nie. En dis by die punt waar Josafat, hierdie groot en suksesvolle koning, dis by hierdie punt waar hy is voor die volk, voor allemaal van hulle, erken hy sy magteloosheid en sy afhanklikheid van God. En dan daar in die tempel ontvang hulle deur 'n profeet 'n belofte dat hulle hierdie oorlog maar tegemoet kan gaan. Hulle sal dit nie verloor nie. Die Here sal vir hulle die uitkoms gee. Die profeet sê vir hulle, moenie bang wees nie, Josafat, trek die vyand tegemoet, die Here sal by julle wees. Net dit. En soos wat hulle hierdie belofte hoor, kniel die hele volk voor God in diep afhanklikheid en om hom te prys. Almal kniel, maar dan onder die gebed is daar sommige mense wat opstaan. Die leviete uit die Kehat en die Korag groepe. Hulle staan uit hulle knielposisies op en hulle sing. Hulle loof en prys vir God. En hierdie twee groepe wat opgestaan het, was die sangers. Dit was die koor wat in die tempeldiens gedoen het. Dis hulle wat te midde van die reusagtige bedreiging begin om te sing. Daar staan, hulle het God uit volle bors geloof en geprys. Dis hulle verstek, hulle default hanteringsmeganisme. Hulle sing. Dit moes 'n wonderlike moment in daardie erediens gewees het. 'N moment wat verander het hoe die gebeure daarna verloop het. En daarna lees ons in vers 20 tot 27. Josafat hulle is die volgende morgen vroeg uit na die Tekoa woestyn toe. Terwyl die manne vertrek, het Josafat daar gestaan en hulle toegespreek. Luister na my, Juda en inwoners van Jerusalem. Stel julle vertroue in die Here julle God en julle sal vasstaan. Stel julle vertroue in sy profete en dit sal goed gaan met julle. Josafat het met die volk oorleg gepleeg en toe sangers laat plek inneem voor die gewapende manne. Hulle het vooruitgeloop in hulle gewyde klere en die Here geloof met die woorde. Loof die Here, aan sy liefde is daar geen einde nie. Juist toe die sangers met die lofprysing en die gebed begin, het die Here onverwagte aanvalle bewerk op die Ammoniete, die Moabiete en die mense van die Seirberge wat teen Juda opgetrek het. En hulle het die een nederlaag na die ander gelei.
Toe val die Ammoniete en die Moabiete die inwoners van die Seirberge aan en spaar niemand nie en roei hulle uit. En toe hulle klaar was met die inwoners van Seir, het hulle mekaar begin uitdeel. Toe die Jedeers by die uitkijkpos teen aan die woestijn kom en na die machtige vijand soek, lê daar net lyke op die grond. Daar was nie een oorlewende nie. Josafat en sy manskappe het die buit by mekaar kom maak en 'n groot hoeveelheid gekry. Persoonlike besittings aan die lyke en allerlei kosbare goed. Hulle het soveel gekry dat hulle dit nie kon dra nie. 3 dae lank was hulle besig om die buit by mekaar te maak, soveel was dit. Op die 4de dag het hulle 'n samekoms gehou in die Lofdal. Hulle het die Here daar geloof. Daarom noem hulle die plek tot vandag toe die Lofdal. Al die manne van Juda en Jerusalem, met Josafat aan die hoof, is toe met groot blydskap terug Jerusalem toe. Die Here het hulle bly gemaak oor hulle vyande. Wat 'n aangrypende verhaal waar die krag van lofprysing en aanbidding in aksie gesien word. Maar dis waar, dit voel so ver van enige iets wat ons ooit beleef. So kom ons kyk net vir 'n oomblik terug na ons eie onsekere situasie. Dink vir 'n oomblik aan wat in 2018 op jou wag. Probeer om die onsekerhede wat jy in die gesig staar, eintlik vir jouself op te noem. Dit te visualiseer, terwyl jy hier sit. Sien dit, as het ware voor jou. Dit is gewoonlik nie te moeilik vir 'n mens om daardie soort bedreigings en onsekerhede te identifiseer, dit wat jy in die gesig staar. Dalk is dit vir mens bloot iets wat jy weet jy in jou eie lewe as individu in die gesig sal moet kyk, dalk iets wat jou as gesin gaan beïnvloed, maar dalk is dit iets wat die land as geheel gaan raak. Wat kan jy met wat dit wat vir jou wag? Wat kan jy leer by Josafat en hoe hy sy stryd hanteer het? Ja, Josafat bid. Hy erken sy afhanklikheid van God. Hy verootmoedig hom voor God. Hy vertrou op God. En dis alles redelik normale dinge vir 'n gelowige. En dis alles dinge wat ons eintlik outomaties self sou doen, want ons is gelowiges. En dis ook die strekking van 'n horde preke hierdie tyd van die jaar, waar dominees vir mense sê, dis wat julle moet doen. Julle moet bid, julle moet vertrou, julle moet verootmoedig. En dis reg. Maar daar is by Josafat iets wat bykom, 'n baie unieke optrede. As hy sy weermag opstel, dan plaas hy die leviete, die sangers, die koor, voor die soldate. As hy homself voorberei om hierdie stryd tegemoet te gaan, dan word die koor op die voorpunt geplaas. En hulle werk was net om God te loof en sy eer te besing. Wat hierdie geveg ook al mag beteken. Hy plaas die loflied aan God voor die swaard en voor die stryd. En so marcheer die weermag die slagveld tegemoet met hierdie refrein in hulle ore. Loof die Here, aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die Here,
Aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die Here, aan sy liefde is daar geen einde nie. En wat gebeur? Die volkere wat saamgespan het om Juda te vernietig, begin onder mekaar beklei. Hulle val mekaar aan, vernietig mekaar. Soveel so, dat toe Josafat aan die boopunt van die vallei kom, met angstigheid in sy hart om te sien, hoe groot is hierdie vijand wat hy nou in die gesig staan. Toe lê daar net lyke, soos die vijand mekaar uitgewis het. Nie een het bly staan nie. En het vat Juda 'n volle 3 dae net om die buit by mekaar te maak. En dan verlaat hulle die slagveld, net soos hulle daar aangekom het, met 'n loflied in hulle hart. Loof die Here, aan sy liefde is daar geen einde nie. So my broeder en suster, wat sien ons by Josafat? Wat is so treffend by hom? Kom ons noem dit 'n lewenshouding van lof. 'n Lewenshouding van lof maak nie saak wat die omstandighede is. Kyk, dis vir ons maklik om God te loof en te prys en om te eer as ons uitkoms beleef het of as daar gebedsverhoring plaasgevind het. Maar Josafat doen meer as dit. Hy leef met 'n lewenshouding van lof, selfs terwyl hy die grootste bedreiging van sy lewe in die gesig staar. Hy besing God se lof en hy verklank die oneindigende liefde van God op pad na 'n geveg wat hy nie kan wen nie. En verstaan my reg. Ek dink nie ons moet hieruit aflei dat lofliedere 'n soort towerspreek is wat alles goed gaan laat uitwerk. Ek dink nie dat as jy 'n stryd in die gesig staar en jy sing lofliedere, dat jy ewe skielik verseker is dat alles goed gaan uitwerk. Lofliedere het nie 'n magiese krag om te laat gebeur wat jy graag wil hê nie. Dis nie die opperste manier om God se arm te probeer draai nie. 'n Loflied is die uitvloeisel van 'n lewenshouding van lof. 'n Lewe gerig op God se eer. 'n Lewe waar die aanbidding van God voorop staan. En die beginsel is nie net iets wat in die Nuwe Testament na vore kom. Ons lees ook iets daarvan in die Nuwe Testament raak. Paulus en Silas preek, hulle werk in Filippi, en in die proses word die inwoners vir hulle kwaad, omdat hulle mense gehelp het en genees het. En so lees ons in Handelinge 16 van vers 22 af. Die skare het ook teen hulle gekant geraak. Die stadsbestuur het toe hulle klere van hulle laat afskeer en beveel dat hulle lyfstraf moet kry. Nadat hulle geslaan is, baie geslaan is, is hulle in die tronk gegooi en die bewaarder het die opdrag gekry om hulle streng te bewaak. Op hierdie bevel het hy hulle in die binneste sel opgesluit en hulle voete in die houtblok vasgeklem. Sien, Paulus en Silas doen bloot wat getrou hulle werk. Hulle help mense en dan kry hulle onverwags teenstand. Maar dis nie net 'n geval dat paar mense vir hulle kwaad word. Dis so ernstig dat hulle kaal uitgetrek word, dat hulle in die openbaar geslaan word en dat hulle dan in die tronk gegooi word, voete in klemme vasgemaak. Ek wonder hoe ek en jy sou gevoel het as dit is wat met ons sou gebeur. Terwyl ons sit en terugdink oor die dag wat verby is. Ek het net my bes gedoen. Ek het net probeer om vir die koninkryk van God iets te doen en kyk net wat kry ek daarvoor. Ek is verneder, ek is beseer, ek is onregverdig gevang. En dan lees ons in vers 25 en 26, hoe Paulus en Silas dit hanteer, en wat daarna gebeur het. Teen middernag was Paulus en Silas besig om te bid, en tot lof van God te sing. Die ander gelowiges, het na hulle geluister, die ander gevangenes het na hulle geluister.
Skielik kom daar een groot aardbeving, wat die fundamenten van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenis se boeie het losgeraak. Een levenshouding van lof, selfs te midde van onreg en swaar kry wat hulle beleef, wat uiteindelik al die verskil maak. Wat betekent dit nou alles vir ons, in ons levenshoudings? Kijk, nergens anders in hierdie wereld, in die rechte wereld, praat ons van loof en prijs, net in die kerk. En wat dit alles wat betekent dit alles voor ons? Ik denk dat het iets sê dat ons erken, dat ons besef wie God is, hoe God is, maar terzelfde tijd dat ons ook raak sien hoe God in die verlede in ons leven gewerk het en hoe hy steeds in ons leven bezig is. Een levenshouding van lof is met andere woorden een manier van leef, waar ik leef met die gedachte voor in my kop en diep in my hart van wie God is en wat hy gedoen het in die verlede en wat hy steeds doet. En dat ik uit Godse hand uit leef en dat ik onder sy bescherming leef. Dus om God die erkenning te geven vir wie hy is en wat hy doen. Dus eindelijk om in verrukking te wees, in verwondering te wees oor die God in wie ik glo, in wie sy hande my hele leven is. En dan het ik daar die verwondering in God, nie net oor dinge wanneer dit goed gaan met my, maar ook als dingen niet uitwerk, soos wat ik gevraagd of gehoop het. Ook als my wil niet geskied nie, dan sien ik steeds wie God is en wat hij doen. Dus een levenshouding van lof. En denk nou een beetje aan die jaar wat voorbij is. Denk jy dat jy in hierdie jaar met so'n levenshouding geleef het? Was het juist die lof aan God wat uit jou uitgestraal het in verskillende omstandighede? As daar vrees en gevaar en onzekerheid was, het jy dit hanteer met emoties van angst en agressie? Of was jou eerste reactie lof en aanbidding? Was dit die boodskap van die oneindigende liefde van God, wat weer klink het, in die goeie en die makkelijke tye, maar ook in die tye, wat vir jou gevoel het, dat jou leven uit mekaar val. Ook in tye waar jy die slagoffer van onreg was. En dis iets wat na vore kan kom, en iets wat na vore behoort te kom, in die jaar wat voorlê. Selfs as jy op pad is na die grootste stryd van jou leven, laat die lof aan God weer klink. Selfs as jy om jou kyk en jy sien soveel onreg teenoor jou, leef met een levenshouding van lof. Loof die Here, aan sy liefde is daar geen einde nie. En ek wil hê jy moet dit baie mooi hoor, my broeder en sister. Dit gaan hier nie net bloot oor dit wat ons sing, as ons hier in die kerk is. Die lofsang uit jou mond en die aanbidding in jou hart moet eintlik nooit ooit ophou nie. Selfs as die orrel se klanke wegsterf en jy nie eers naby aan die kerk is nie, dan moet die loflied aan God uit jou leven uit opklink. Dan moet die eer aan God weer klink. En is dit wat in jou leven naar voren moet kom. Lof en aanbidding is niet bloot iets wat een onderdeelkie is van een eredienst eenmaal een week. Dit is niet net die muziek. Dit is een levenshouding. Dit is een manier van leef. Elke dag, in elke omstandigheid, tot in alle eeuwigheid. En terloops, dalk
Dalk is dit die heel belangrijkste roeping wat die kerk, wat gelovig is, ooit kan hebben. Om Godse lof en eer te laat opklink in alle omstandighede. Vooral in omstandighede wat gewoonlijk andere reacties bij ons ontlok. Dis wat onder alles wat ons doen als kerk en als individue moet leiden. Dis wat die wat onder dit alles moet wees, dis wat uit alles moet uitstraal, en dis uiteindelijk die eindpunt waarin alles moet loop. Ek glo, dis hoekom ons as mense en ons as kerk hoegenaamd bestaan, om God te aanbid en sy lof oor die aarde te laat weerklink. Maar dan moet ons besef, dis nie net iets wat hier in die kerkgebouw moet gebeur nie, maar elke dag in ons leven, wat die omstandighede ook al mag wees. Ons moet het ook in moeilike omstandighede, soos Habakuk kan uitsing, selfs al sou die vyeboom nie bot nie. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. En dalk is dit vir ons die belangrikste om vanochtend te hoor en te onthou. Die jaar 2018 is nie vir ons een jaar waarin ons net moet leef of oorleef, maar een jaar wat ons aan ons gegee word, waarin ons God kan loof, waarin ons kan leef met een levenshouding van lof. En as ons, soos wat ons jaarthema sê, dan in hierdie jaar by God tot stilstand kan kom, dan is dit ons lof en aanbidding wat daaruit moet opklink. Dis die lied wat in ons harte en op ons tongen moet wees. Kom ons maak dit ons vertrekpunt vir hierdie jaar, ons basis, een levenshouding van lof in alle omstandighede, selfs as ons een oorlog tegemoet gaan, wat ons nie kan wen nie. Amen. Broeders en sisters, ons gaan nou saam bid. En hierdie gebed gaan op verskillende maniere plaasvind. Ons gaan eers elke keer een vers sing uit Gesang 214. En dan gaan ek self vir u een gedeelte bid, en dan is daar een gedeelte wat ek wil vraag dat ons as gemeente hardop saam sal bid. Dit sal op die skerm wees, elke keer wanneer dit die beurt is, en dan die tweede strofe, en dan daarna die derde strofe. En dan kan die bly staan vir ons geloofsbelijdenis, slotsang, en ook die lied aan die einde. Kom ons begin nou met strofe 1 van Gesang 214. Hemelse Vader, ons wil U naam groot maak. Ons wil U naam eer vir wie U is en wat U in ons leven doen. Op soveel verskillende maniere kan ons raak sien wie U is en op watter manier U in ons leven bezig is. En ons weet, dit is waar nie net wanneer het met ons goed gaan en wanneer ons seëninge beleef, maar ook wanneer ons swaar het, dan sien ons steeds U teenwoordigheid, U nabyheid, U seën. Daarvoor dank ons U, o Here, en daarom wil ons stemme voeg by Josafat.
Heer, as ons nadink oor ons Here Jesus Christus, en ons het gevier dat hy gebore is, dat hy geleef het, dat hy gelei het, gesterf het, en oorwin het, dan sien ons daarin, wat ons verlossing u gekos het. Ons sien raak in sy teenwoordigheid deur u Gees. Ons sien raak hoe hy ook in ons leven bezig is, en hoe hy alle hindernisse ook vir ons wil wegneem in sy naam. En daarom loof en prijs ons u vir dit wat u gedoen het in Jesus Christus ons Here, en die verlossing en die oorwinning wat ons behaal het. En daarom wil ons ons stemme voeg by al die singende leviete. Ons loof die Here, want van die liefde is sy reine. Heer, en as ons vorentoe kyk na hierdie jaar, dan plaas ons onsself in u hande. Ons weet nie wat vir ons wag, maar ons weet, u is in beheer, en u sal vir ons seën, en u sal by ons wees. Ons bid dat u vir ons oorlaai sal met seëninge. Maar as daar tye is wat daar swaar is, seer is, bekommerd is, siekte is, dat ons ook dan een lofsang tot u sal roep. Ons sal sing tot die eer van u naam. Ons wil u dien, en ons wil elke dag lewe met een lewenshouding van lof. En daarom wil ons ons stemme voeg by al u kinders oor al die eeuwe. Ons loof die Here, want van die liefde is geen einde. Amen. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees, en een ewige lewe. Amen. Thank you.
Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God sal by elke een van julle wees en bly. Saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe. Elke oomblik van elke dag. Amen. Broeders en susters, net even enkele afkondigings. As daar enige nieuwe lidmate is, mense wat graag by die gemeente wil inskakel, kan jy net na die tyd na die saal toe kom en in die linkerkantste agterste hoek, daar sal iemand vir u wag om u naam te kry, sodat ons so gou as u ons kan ook u deel sal maak van die gemeente. Dan lief en leed in ons gemeente, een van ons ouderlinge, ouderling John Roos, met hom gaan dit baie sleg. Op hierdie stadium is die familie besig om te wag vir sy afsterwe. Die operasie wat sou plaasvind, kon nie plaasgevind het nie, as gevolg van die toestand van sy liggaam. En so op hierdie stadium vra ons dat hy ook aan hom en aan sy familie sal dink, in hierdie baie moeilike tyd. Dan wil ons graag ook baie geluk sê aan Denai Kutsie, wat in December gekwalificeer het om later van jaar by die, Denai Kutsie wat gekwalificeer het vir die senior statebond spele in Australië, ons sê baie, baie geluk, en ons hoop dit gaan ook baie goed met jou voorbereiding. Dan is daar vanavond geen aandienst nie, en die polslag is beskikbaar by die deure, kry dit asseblief, en in die polslag sal julle ook die beplanning vir die jaar in die middelblad vind. Dan is daar die financiële beampte pos by die gemeente. In die afkondiging staan daar dat die advertentie sluit op die 15de januari, maar ons wil vra dat alle aansoeke sal inwees op die 12de januari. Die 12de januari, sodat ons die persone vir onderhoud kan nooi. En dan is daar, nou saam, gaan ons lekker saam teedring, net nog een asseblief. Op die 1ste tot die 3de februari is daar 'n kursus wat aangebied word, oor hoe om Bybelverhale te vertel. En ons nooi allemaal uit, julle kan julle name by die kantoor opgee. Dis 'n kursus wat daarop uit is om vir ouers, kleinouers, allemaal wat met kinders werk, maar ook mense wat belangstel, om te leer hoe om verhale te vertel aan mense wat nie die Bybelse verhale ken. Dis wat ons vir julle gaan aanleer by daardie geleentheid. So gee asseblief julle name by die kantoor op, dit vind plaas op die 1ste tot die 3de februari. En dan is dit ons wijk vir oggend wat tee skink, so julle kan gerus 'n lekker koppie tee kom drink in die saal. Baie dankie.